Goeiedag en welkom by Inspireer. Hierdie week loop op na een van die groot datums op die kerkkalender. Sondag komend vier ons die uitstorting van die Heilige Gees. Handelinge 2, die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk. En as jy vandag 'n volgeling is van Jesus Christus, dan is jy deel van sy kerk, deel van sy liggaam. So ons gaan hierdie week 'n bietjie saam reis rondom 'n geesvervulde lewe. En ons skop vandag af met die tema 'n klein tydjie. Jesus sê die volgende, Johannes 14 vers 26: "En wanneer die Raadgewer, die Heilige Gees kom, wat die Vader in my naam sal stuur, sal hy julle onderrig en julle ook herinner aan alles wat ek vir julle gesê het." 'n Klein tydjie, Jesus leer oor die Heilige Gees, Johannes 14, 15 en 16. En hy maak 'n belofte en hy sê, oor 'n klein tydjie gaan my Gees kom, gaan ek my Gees stuur. En soos altyd hou God sy woord. Miskien is jy besig om te wag op 'n belofte. En miskien het jy nodig om net vandag te hoor, nog 'n klein tydjie. Hou vas, hou aan. Moenie moeg word nie, moenie mat word nie. Want soos wat God sy belofte gestand gedoen het en sy Gees kom uitstort het, en ek en jy wat deel is van die Nuwe Testamentiese kerk vandag kan getuig, sy Gees leef binne ons, hou hy sy woord. Sy beloftes is nog steeds vandag ja en amen. Miskien het jy nodig om vandag net te hoor, nog 'n klein tydjie. Bless you.